En het die Here het vir my die Bybelse konsep van hoop kom wys. En ek wil dit vanmôre met jou deel, dat die, wat is die Bybelse konsep van hoop? En ek wil eers met 'n paar skriffies vanmôre lees. En ek gaan eers begin by Hebreërs 11 vers 1. My voorbeeld is 'n bietjie so draai. Hebreërs 11 vanaf vers 1. En hy sê, dit is 'n baie ou bekende gedeelte wat ons so baie lees. Hy sê, die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'N bewys van die dinge wat ons nie sien. Nou ek wil vanmôre met jou deel oor hierdie woordjie hoop. Hy sê dat dit is 'n jy sien die Bybelse konsep van hoop kan jy nie losmaak van geloof nie. Want geloof in Christus is deel van ons hoop in God. Nou ek gaan vanmôre met jou 'n paar skrifte deel dat jy kan sien waarvan ek vanmôre praat. Maar hy sê hierso, die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Met ander woorde, ons geloof is nie losmakend van ons hoop nie. Ons hoop is nog steeds gekoppel aan die geloof in Christus Jesus. Maar die geloof is die ondersteunende faktor van ons hoop. Want soos hy hierso sê, hy sê, die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Met ander woorde, ons geloof verseker ons van dit, van die dinge waarop ons hoop. So, ons leef in 'n baie onsekere wêreld. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, ongeag van wat die wêreld daar buitekant sê, ekonomie en die alles al die wêrelde, as jy praat van die hele wêreldstelsel, maak nie saak wat die wêreldstelsel vir jou proklameer en oor jou proklameer nie. As jy jou geloof wat God vir jou gegee het en wat jy in God het, as jy dit gebruik as jou ondersteunende faktor om jou hoop aan te vuur, het jy niks om oor te vrees nie, het jy niks waarvoor jy moet bang wees, is daar niks in die lewe wat jy hoef te bekommer nie, daar is niks waarvoor jy hoef bedroef te wees nie, want as ons geloof in Christus sê, die geloof in Christus sê, hy sê, alle dinge is moontlik vir hulle wat Jesus lief het. Nou as jy een van môre is, een van daai manne, is wat die Here Jesus baie lief het, sê vanmôre vir jou, het jy die voorreg om te weet dat dit waarin jy glo, jou ondersteunende faktor is om jou, dit waarop jy hoop, deur te dra. So ek wil vanmôre vir jou sê, dat jou geloof en jou hoop is aan mekaar gekoppel, en jy kan nie die een van die ander skei nie, maar ek wil vanmôre ook vir jou sê, dat ons moet die vyand gaan kom, om jou geloof swak te maak, sodat jou hoop vervaag, dat jou hoop minder raak en dat jy moet opgee op die lewe. Ek wil ons gou gaan na Hebreërs 10 vers 23 toe gaan. En ek wil jy met gou gaan hoor wat sê die woord van die Here. Hy sê, laat ons die belydenis, hoor my wat sê, laat ons die belydenis van die hoop onwrik daar vashou, want hy wat het beloof het, is getrou. So as die Here vir ons beloftes gegee het van ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie, as die Here vir ons die beloftes gegee het van ek sal altyd daar wees, niks sal jou skei van my liefde nie, en dan die beste van alles is die woord van die Here sê, maak nie saak wat in jou lewe gebeur nie, niks sal jou ooit skade doen nie, is dit dan die belofte wat die Here vir ons gesê het, dat onwrikbaar in ons harte moet vasstaan en sê, maar ek weet my verlosser lewe, soos Job gesê het. Niks in hierdie lewe gaan my skade doen nie. Niks in hierdie lewe gaan my ellende aan doen nie. Maak nie saak wat die lewe my toe doen nie, maar ek hou vas aan die hoop, aan hierdie hoop wat God vir my gegee het. En my geloof in my God gaan dit ondersteun, want hy sê dat hy wat dit beloof het is getrou. Daar is 'n ander skrif in die woord van die Here sê, want wat is God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. So, ons hoef nie te wonder en te bepeins en te worry oor, gaan die Here dit doen nie? Jy weet, ons ek dink baie keer is ons gebedslewe gekoppel aan ons emosies. Ons dink baie keer as ons down voel en ons voel of ons sit op die ashoop en ons voel die lewe is so nutteloos en soveel verdriet en alles is net chaos in ons lewe partykeer. Dan dink ons baie keer, of ons voel baie keer, dat die Here ook so ver van ons af is. Dan voel ons ook so baie keer, dat God nie naby is nie, en God stel nie belang nie. En in die meantime, sê hy vir jou hierso,
Hij zei: laat ons die belijdenis van die hoop onwrikbaar vasten. Die woord onwrikbaar is te bedoel, hij is vastgeankerd, hij kan niet bewegen. Nou, ek en jy, as ons waarlijk in God wil gloe, gaan ons alles wat ons weet van, moet ons los en net aan God vasthou. Maak nie saak wat jy sien nie, maak nie saak wat jy beleef nie, maar jou God sal jou deurdra. Ek heb julle vanmorgen van hoeveel getuienisse in my eie lewe vertel, hoe die Here hierdie ookie gevat het van waar hy my kom optel het, tot waar hy my vandag het. Ek heb julle bezig hou vir ure en ure met getuienisse, hoe God net getrouw was. Ek julle gou net een voorbeeld gee. So 2 jaar terug, dit voor December maand, en ek moet toemaak, en ek moet my mense bonusse betaal, so 2 weke voor ons moet toemaak, en ek sê vir die Here, ek het 30.000 met minimum nodig om my mense ten minste een bietjie bonus te kan, of net hulle verlofgeld te kan betaal, dat hulle op verlof kan gaan December maand. Ek sê vir die Here, en ek het pas net 10.000 rand in my rekening. Ek kan hulle nie bekostig, en Here, en is baie onregverdig dat ek my mense wat die hele jaar hard gewerk het, dat ek hulle nie kan betaal. En hoor gewoon my mooie boeties, ek kry een oogend de oproep van een kliënt van my, en hy sê vir my, ek moet sy brief om kom sien, ek moet vir hom een kwotasie kom gee, en ek reis hom toe, en ek geef hom my kwotasie vir een generator, maar dit is eintlik ongehoord vir huis om so een grote, een massive generator te hê. Dit is vir my ongehoord. En hy sê vir my, dis wat hy soek. Ek gee hom my kwotasie, en hy sê vir my, ga dan. Ek het toe ek by hom ry, hoor my mooi, die Here hoor my, toe ek daar by hom ry die ochend, toe lei my foon en nog een kliënt bel my en sê vir my, ek soek nog so een groot generator, ek soek ook so een groot generator. Ek verkoop 2 van haar groot generators in een kwestie van 1/2 uur. Wat nog nooit gebeur het nie. Binnen een week voor ek toemaak, toe sit ek met allemaal sy geld in my rekening, dat ek my mensjes kan betaal, plus om, so baie keer verwyder ons die Here uit ons moeilikheid, en uit ons omstandighede, verwyder ons om uit, dan staan hy op die kantlyn, en hy staan op ons en kyk, en hy kan ons nie help nie, want ons laat hom nie toe nie, want hy sê, wat hy sy woord sê, almal wat vermoeid en belast is, kom na my toe, ek sal jou rus gee. Daar is 'n uitnodiging vir elke een van ons vanmôre. En jy hoef nie moedeloos te wees nie, jy hoef nie te voel, jy sit op die ashoop nie, jy hoef nie te voel, jy is verwerp nie, jy hoef nie te voel, jy is alleen nie, want daar is 'n God in die hemel, wat in jou so baie belang stel, dat hy altyd deur om jou, by jou, teenwoordig is. Jy hoef nie te voel, jy is die swartskaap van die hemel nie, want jy is nie, hoor wat ek vir jou vanmorgen sê, dit is een leen van die put van die hel, dat jy voel vanmorgen, dat jy is die swartskaap van die hemel, en God doen vir jou meer en mens, meer as wat hy vir jou wil doen, dit is als een leen. Weet wat het ek begin beleef in my leven? Hoe meer ek die Here begin raak sien het in die klein goeitjies, en hoe meer eer ek om begin gee vir dit wat hy vir my doen, hoor mooi, ek gee om eer, as hy een parking gee en die parking loop, dan gee ek om eer, ek sê van, dankie Here vir die parking, as ek in die morgen in die shower klim en as warm water, dan sê ek, dankie Here vir warm water, toe ek die Here begin eer vir die klein goeitjies in my leven, en ek begin sy hand sien, in die klein goeitjies, toe begin die Here die grote dinge in my leven vir my laat plaasvind. Ek wil jy vanmorgen aanmoedig vir jou sê, moet nie die wereld so hoop vat, vat vanmorgen die woord van die Here, en plaas jou hoop, saam met jou geloof, saam in die Here, en weet dat as jy in God glo, gaan dit wat op jy hoop, sal hy vir jou doen. Daar is nie een manier in hierdie lewe, wat God jou gaan laat val nie, hy het nog niemand geval nie. Selfs toe Maria Magdalena
Lazarus' sissie gevoel het dat Jezus het al gedrop. Want hij was niet 4 dagen terug daar geweest om Lazarus te redden dat hij niet sterft niet. Zelfs dan heeft Jezus haar teleurgesteld. Want hij was daar toen hij nodig was. En geloof mij, die Heere wil soveel omstandigheden in ons levens wat hij gebruik om die naam van die Vader te verhogen en te verheerlik. Maar ons sien baie keer nie die pijnkie raak dat die Heere in ons levens wil doen. Want baie keer moet ons ook deur die vallei gaan om bij die Jordaan te komen. Of baie keer deur die woestijn travel om bij die rivier te komen waar ons vir ewig gaan bly en lekker gaan water drinken. Maar die woord sê, ons is soos bome geplant langs waterstrome, waar ons gaan vrug dra. Maar jy moet deur hierdie goeders gaan baie keer om daar uit te komen waar die Heere jou wil hê. Ek wil vanmorgen aanmoedig en sê, Boetas, moet jou hoop los nie. Uit die woord sê Hebreërs, want nou hierdie skrif, Hebreërs 10 vers 23, hy sê, laat ons op die belydenis van die hoop onwrikbaar vashou. Moet nie jou hoop in die Heere, op jou drome, jou wies, moet nie jou hoop laat gaan nie. Vertrou die Heere vanmorgen, om dit wat hy in jou leven begin het, te volëindig. Dan wil ek gaan kyk na een skrifie, in Romeine 4. Kom ons kyk in Romeine 4. Romeine 4 sê, vers 18, hy sê, hy het teen hoop op hoop geglo, dat hy vader sou word van baie volke, volgens wat gesê was, so sal jou nageslag wees. Hy praat hier van Abraham. Toe God vir Abraham gesê, ek gaan jou nasie, jou nageslag maak, soos die sand aan die see en die sterre aan die hemel. Wat het Abraham gedink, dink julle? Ek dink as God vir ons soos Messias vir hom sê, ja, ons het dit ook al voor en gehoor. Jy sê, Abraham, die woord sê, Abraham het teen hoop op hoop geglo. Wat bedoel hy daarby? Hy was al oor 100. Dis teen die hoop. Maar wat God gesê het, ek gaan jou nageslag maak, het hy op hoop, op die hoop wat God, hy het sy geloof in God geplaas, die op die hoop, dit wat, wat God gesê het, hy gaan kry, dis wat hy gaan kry. En ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy vanmorgen die woord van die Heere vat, met al die beloftes wat die Heere van vir jou gegee het, wil ek vanmorgen vir jou sê, staan op die woord en sê, Heere, want die woord sê ook, hy sê, herinner hom gedurig aan sy beloftes. So jy moet voor die Heere gaan en sê, Heere, hierdie belofte en hierdie belofte en hierdie belofte het nog nie tot vervulling gekom nie. Hierdie belofte en hierdie belofte is nog uitstaande en hou aan totdat die Heere deurkom vir jou. Gaan nog een voorbeeld in my lewe. Ek was een jong vrouwtjie van so 16, 17 gewees en het my pa geval een dag en hy het sy rug seer gemaak en toe ek een leidtjie was het ek my buiten my bloedgroep geskrik toe ek nou sien my pa lê in die bed en hy kan nie opstaan. Ek ken my pa nie as een mens wat siek was nie. En weet wat, ek het so geskrik en ek was so bekommerd dat my pa nie hemel toe gaan nie, want my pa was nie gered van die hemel. En as een jong seun van 16 het ek die aand daar voor my bed geval, ek het verskrikkelijk voor die Here gehaald, want ek was so bedroef in my gees en ek was so bang dat my pa nie weer gaan loop nie, want hy het so seer dat ek het nie geweet wat aangaan. En weet wat daar aan toe ek voor die Here lê, toe kom die Here met my na my toe met die belofte en hy sê vir my, hy sê vir my, ek sal jou pa red voordat hy gaan, voordat hy sterwe, sal ek jou pa red. En weet wat ek het vir, weet julle hoe lang moes ek aan hierdie belofte vasthou om te vertrou en te glo dat die Here my pa sal red. Ek wil nie sê dit die Here nie, maar dit het my pa 26 jaar gevat. 26 jaar later, toe sit ek op sy bed by hom. 3 dae voor hy sterf en ek vraag vir hom, papa, weet jy waarom toe jy gaan het nie? En ek vraag vir hom, papa, wil jy weet waarom toe jy gaan? En hy sê vir my ja. En weet wat, afgesien van die belofte wat die Here 26 jaar later gestand hou, geer die Here my die voorreg om my eie pa na die Here toe te lei. Geer die Here my die voorreg om die hoop wat ek gehad het
toe ek 'n 16-jarige ou seentjie was, het op en wat ek vasgegryp het, onwrikbaar vasgegryp het, het ek gesê, Here, ek weet U sal my pappa red. 26 jaar later sit ek op die bed van hom in die hospitaal en ek lei hom na die Here toe en hy neem Jesus aan. Maar wat ek hoor of jy sê, ek het God nie laat gaan op daai belofte nie. Ek het vir hom gesê, Here, U het beloof. Vir 26 jaar het ek hom gesê, Here, staan, U het gesê, U het beloof, U sal my pa red. En weet wat, die dag toe my pa gaan, toe weet ek, my God het geantwoord. My God het my gebed geantwoord, en hy, dit wat hy beloof het, het hy gedoen. So ek is vanmorgen hier op jou een boodskap van hoop te gee, en vir jou te sê, Boeta, maak nie saak hoe die omstandighede daar buiten lyk nie. Maak nie saak hoe jou bankbalans lyk nie. Maak nie saak hoe die ekonomie van die wêreld lyk nie. Jy het een God op wie jy kan staat maak, jy het een God op wie jy kan vertrouw, jy het een God op wie jy kan hoop. Jy het een God wat jou nie in die steek gaan laat. Al wat ek en jy moet doen, is sê, Here, ons gaan onwrikbaar hierdie geloof vastgryp, soos Abraham. Hy het nie gesien nie, maar het God vastgegryp en gesê, ek hoop, teen hoop, dat my God wat hy beloof het, sal hy dit doen. Ek wil vanmorgen sê, die teenhoop van hierdie skrif is, maak nie saak hoe jou omstandighede lyk nie, maak nie saak hoe jou bankbalans lyk nie, maak nie saak hoe jou werksomstandighede lyk, maak nie saak wat die wêreld vir jou bied nie, maar as jy op hoop glo, glo vir my, my God maak 'n deur, waar het lyk asof dit geen deur is nie. My God maak 'n pad in die woestyn vir jou. As hy vir die Israeliete 'n pad kon maak deur die Skelpsee of die Rooi See, kan hy vandag vir jou ook 'n pad maak. Wat ek wil vanmorgen op jou sê, moenie jou God buiten jou probleme hou nie. Maak hom deel van jou lewe, maak hom deel van jou probleme, sodat hy die probleme vir jou kan oplos, sodat hy vir jou kan sê, hoe, wanneer en wat. Ek wil vanmorgen op jou uitnooi en sê, kom ons gryp die Here. Onwrikbaar vas. Hoe wil vanmorgen nog een skrifje lees? Dis in Romeine 8. Wat sê in Romeine 8? Romeine 8 vers 24 en 25 sê, want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word, is geen hoop nie. Want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop, wat ons nie sien nie, dan wag daar, dan wag ons daarop met volharding. Hoor jy die woord van die Here? Hy sê dit, as jy nie hoop het nie, of as jy nie hoop het, maar jy kan iets sien, dan het jy nie hoop nie. Maar as jy hoop op dit wat jy nie sien nie, dan wacht jy met volharding. So ek wil vanmorgen of jou aanmoedig en sê, Boeta, moet nie worry oor wat jy sien nie, moet nie worry, moet nie bekommerd wees oor wat jy sien nie, die wolke kan donker wees, maar boven die wolke is daar vanmorgen een son wat skyn, en sy naam is Jesus Christus, die geregtigheid van God. Moet nie vanmorgen net moedeloos gaan sit, die staan vanmorgen op, ek is vanmorgen hier om jou op te lig, en vir te sê, staan op, in die naam van Jesus, en vat vanmorgen die lewe, maar in die hoop, en in die geloof in Christus, sodat jy, een man kan wees wat opstaan, en sê, ek staan op, nie in my naam nie, nie in my kracht nie, maar in die naam, en in die kracht van Jesus Christus, en kyk wat die Here vir jou gaan doen, maar jy moet vanmorgen sê, Here, hier is ek, ek gaan my geloof in U plaas, my hoop gaan ek op U plaas, want U is die enigste een wat kan red. U is die enigste een wat ons kan verlos. Daar is niks en absoluut niemand daar buiten wat jou omstandighede kan verander soos my God. Net God die Vader kan omstandighede verander, want hy is die skepper van die heelal, van die wêreld. Hy is die skepper van alles. Glo vir my, hy kan omstandighede draai in jou guns, wat nie gelyk het asof dit in jou guns kan kom. Besigheid kan so skielik gedraai word, jy kan dit nie glo nie, in die oog, in die blink van die oog, want kan dit wees dat alles in jou lewe verander, na jou goedheid, na vir jou. En my gebed vanmorgen vir elkeen van julle is dat julle die guns van die Here sal begin dra op julle lewe, en dat julle die guns van die Here sal begin beleef en sal begin ervaar in jou lewe, sodat jy weet vanmorgen dat daar is 'n God wat jou lief het
en vir jou en elkeen van julle, soos julle vanmôre vir my kyk, elke een van julle, het die Here baie, baie lief. Ten spyte van wie jy is, ten spyte van die omstandighede, ten spyte van waar jy jouself bevind, het hy elke een van julle vanmôre so lief. Hy het jou so lief. Want dis hoekom Jesus gaan hang het en gaan sterf het. Ter wille van my en jou. Ek wil vanmôre vir jou sê, skep moed. Staan op vanmôre. Staan op en weet dat daar is Jesus Christus wat jou so lief het en waarvoor wat jy so voorkosbaar is, dat hy sy alles gegee het, sodat jy vanmôre in oorwinning kan leef. Sodat jy vanmôre die hoop teen hoop het. Dat jy vanmôre onwrikbaar kan vasthou aan hy geloof of aan hy hoop dat die Here gaan vir jou deurkom. Ek sê weer vanmôre, moenie na jou omstandighede kyk nie. Moenie, hou jou oë gevestig op Jesus. As jy iets gevra het, dan moet jy dit glo, want jy moet daarop hoop. Want nou wat sê hierdie skrif, hy sê, want as ons, wacht wat ek jou gevoel het, as ons hoop wat ons nie sien nie, dan hou ons met volharding, wag ons met volharding daarop. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy vanmorgen in die omstandighede jouself bevind, waar jy voel alles is verlore, dit maak nie saak wat jy doen nie, niks gewerk nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, gaan sit vir oomblik stil, en begin eers hier by hierdie ding uitkom, en sê, Here, ek gaan eerst my hoop recht kry, my hoop op die Here. Nie die wereldse hoop nie, die hoop op die Here. Vat vanmorgen hierdie twee skrifies, hierdie Romeine 8, vers 24 en 25, vat vanmorgen hierdie skrifte, skryf het ergens in jou muur, of in jou kar, sit het ergens, dat jy het kan lees dag vir dag. Want daar is ook een skrif in die woord van die Here wat sê, geloof kom deur die gehoor, en gehoor deur die woord van God. So, vat hierdie skrif van vanmôre, en begin dit lees en lees en lees vir jouself, totdat dit die geloof in jou binneste opwek, dat jy kan hoop hê in Christus Jesus. Christus is jou enigste hoop, hou vas in hom, hy sal jou nie drop nie. Christus sal jou nie drop nie. Ek wil vanmôre vir jou, ek wil vir jou hierdie laaste skrifje lees, en dis waarmee ek gaan afsluit vanmôre, Andrew. Ek wil vanmôre, vat hierdie skrifje vanmôre, en maak dit jou eie. Dit is Romeine 12 vers 12, hy sê, verbly julle in die hoop, wees geduldig in die verdrukking, volhard in gebed. Hoor mooi, verbly julle in die hoop. Met ander woorde, verbly jou, dat daar is hoop. Wees geduldig in die verdrukking. As jy deur die woestyn gaan, wees net geduldig. En volhard in gebed. Daarom wil ek vanmôre vir julle sê, manne, skep moed. Skep moed, jy behoort aan 'n God van die heelal. Jy is sy kind. En die duiwel met al sy trawante en al sy goggas en goeters kan niks in jou maak as jy jou hoop en jou geloof in Christus hou en plant en daar hou nie. Maak jou geloof en jou hoop in Christus onwrikbaar vas en kyk wat die Here vir jou gaan doen. Ek wil jou vanmôre aanmoedig en vir jou sê, staan op. Baie mense kan so negatief praat oor ons land. Sê die Here oor ons land. Skep moed. Skep moed vanmôre in Jesus naam. Amen.